Goeiemôre, goeiemôre en welkom by vanoggend se lekker en nuuskierige nuus met jou lekker Uncle Becker. Anyway, ek wil gewoon net liggies iets bespreek. Ah, jammer, jammer. Hallo julle. Facebook vriende, familie, moeder en vader. Hoop julle almal is lieflik, hoop julle almal is gesond en die is jou uncle. Ek weet julle wonder hoekom uncle nou op 'n Vrydag video's maak. Ek het dit geskryf van Dinsdag en Woensdag na Vrydag toe, want ek voel jou week kan nie jou naweek spoil nie. Soos beter dat ons op 'n Vrydag die dinge doen en dan kan sy kanselleer wat gebeur het in die week en jou naweek geniet. Dat is wat ek op 'n try doen, so ek hoop julle aanvaar my verskoning en ek hoop julle geniet dit. Anyway, Faf du Plessis. Here, baie geluk, boet. Baie geluk, baie geluk. Ek is bly en ek is trots op die Proteas. Ten spyte van al hierdie hatertjies en nou teleurstellings en mense wat voel julle het gekonkel met die bal. Boet, jy doen 'n goeie job, hoor. Ek wil net vir julle dit noem. Om op die bol met jou vinger nat te maak en die bol te smeer, doen ons nou al van Bykes mini cricket af. As jy 'n ware cricketspeler is, sal jy weet dit is die manier hoe ons dinge doen. So Faf du Plessis, van my kant af geluk weer eens, boet. Vat daai bal. Maak nat jou vingers, smeer daai bal tot hy bloedrooi is en smeer hom deur jou bal tot hy blink en speel die môre cricket uit. Nommer 2. Ons SA rugby. Springbokke is klaar 'n mockery op hulle eie. Hulle is klaar mockery op hulle eie. Maar hoekom voel julle julle wil dit nou 'n besigheid maak? BEE. Vir wat? Vir wat? Los die rugby. Gee nou die rugby sy volle potensiaal. En asseblief, ons almal weet Coetzee is 'n wragtig, hy's 'n baie goeie coach. Maar in rugby voel ek, of in sport, as dit nie rasisme nie, dis geldsisme. Want julle speel die mannetjies wie geld het of sy ouers geld het. Speel die manne as hy sy potensiaal gee en hy's 'n wragtige goeie speler, speel die man. Laat Coetzee die manne alleen kies of vir hom besluit wie man, ons almal weet. Coetzee kies nie alleen die manne nie, hy word vir hom gesê vir wie man hy kies. Asseblief, jy is 'n goeie coach, laat hy sy werk doen. Ek vra julle baie mooi. Dan nommer 3, laastens op my lysie. Ek kan nie dink ek het ons president geunderestimate. Ek sien hy weet jam om julle almal se bekke gesmeer met sy laaste speech. Of sal ek sê, almal het nou weer hoop in die ou. Ek wonder wat het hy gebruik, of hy by die Doempaaste was. Want ek sien dis dan nou die inding. Ek kan nie dink nie. So kinders, ek voel al my probleme in Suid-Afrika se probleme is van as van as as history. So ek voel as jy 'n vraestelletjie gaan skryf, gebruik 'n blik Doom. As jou petroltankie leeg is, maak hom oop en spuit 'n bietjie Doom in. As jy en jou vrou se huwelikie werkie, vat die blikkie Doom en spuit dit op julle ringe. Want vir my lyk dit asof Doom en jou wallet leeg is, spuit 'n bietjie Doom in. Doom is die antwoord vir alles. Ek kan nie dink dat julle luister na die mok van 'n pastor nie. Ek hoop julle geniet hierdie Vrydag en ek hoop julle naweek is lekker. En